1 Samuel 3 vers 10 sê die Here kom staan toe daar en roep soos die vorige kere: "Samuel, Samuel." En Samuel het geantwoord: "Ja Here, u dienaar luister." Baie mense mis die konsep dat God met hulle wil praat. Die vyand wil hê ons moet glo dat God met ons kan praat nie en hy sal jou 'n lang lys van redes gee waarom jy nie na God se stem moet luister nie. Dan praat God met baie mense, maar hulle het die mute knoppie gedruk of hulle luister net selektief. Ons wil mos net hoor wat ons wil hoor. Lees die hele verhaal van jong Samuel in 1 Samuel 3. Wat sal nie gebeur in my en jou lewe as ons ook net die gesindheid aanneem en sê: "Here, praat met my, ek luister"? Wat as ons alles wat hy vir ons sê volgens sy woord, volgens sy plan, volgens sy doel hoor en ons stap uit in geloof en ons doen dit? Dis die tipe kommunikasie en verhouding wat God wil hê. Jona het God se stem duidelik gehoor en hy gaan doen net mooi die teenoorgestelde en God draai die volume so 'n bietjie op en stuur 'n walvis. God het altyd die laaste sê. Abba Vader, dankie Here vir hierdie bemoediging in 1 Samuel 3. Dankie dat ons ook so Samuel vandag kan kom sê: "Ja Here, u dienaar luister." Dankie vir u volmaakte plan en doel en wil vir elkeen van ons se lewens. Wil U gee dat ons gehoorsaam is daaraan. In Jesus se naam. Amen.